Vriende, lekker om weer saam met jou te kuier en ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor tasse wat jy saam met jou verneem op jou lewensreis. Nou, as 'n mens dink aan taspak, dan is dit gewoonlik wanneer ek en jy op vakansie gaan. Nou, dit is 'n lekker gevoel, is 'n lekker iets om te doen, maar baie van ons wat al op reis was en op vakansie gegaan het, het al so jou tasse gepak, dat jy te veel goed saamvat, of van jou goed vergeet het. Nou, oor die jare het ek geleer, om wanneer ek tas gepak het, en nog steeds pak, dan pak ek eintlik meer goed in, as wat nodig is, want ek het al glipse gehad, op vakansie, waar ek bijvoorbeeld, net een hemd saamgevat, op twee hemde, en dan, het ek al in die water geval, of so, dan sit jy sonder klere, doorklere, of wat ook al. So ons, betek jy pak ons te veel goed, of betek jy pak ons te min goed. Maar ook al sê, dit is so belangrik, dit wat jy pak saam met jou op vakantie, en as jy nou al die mense gaan luister wat op reise gaan, en die stap vir stap verduidelik hoe om tas te pak, is het baie interessant wat daar uitkom, maar op ons lewensreis, het ons ook tasse wat ons saam met ons draag. Tasse wat onnodig is, en tasse wat nodig is. En vandag wil ek bietjie by jou stilstaan, en volgende week gaan ons aan met hierdie onderwerp, maar vandag wil ek by jou stilstaan, om die tas wat jy saam met jou dra, wat jy nie moet jou saam met jou moet dra nie. En dit is die tas van jou verlede. Nou, ek wil eers vir jou story vertel uit Jesaja 43, gaan oor God wat met die volk praat, en dan kom hy by hulle, en hy praat hy met hulle, en sê vir hulle, maar julle kan nie aangaan, nie voordat daar hierdie goed gebeur in julle bestaan nie. Jy sien, want op haar stadium, toe God met hulle gepraat het, toe was hulle in ballingskap, en hulle was te neergedruk, hulle het gevoel, daar is geen uitkomst nie, daar is geen toekomst nie, en God het hulle bietjie moed ingepraat, en dan sê hy vir hulle die volgende woorde, Jesaja 43 vers 19, ek gaan iets niets doen, dit het al reeds begin gebeur, sien julle dit nie, ek maak 'n pad hier die woestyn vir my volk om huise te kom, ek maak vir hulle riviere in die woestyn. Nou as jy 'n woestyn belewenis al in jou lewe gehad het, of in die woestyn was, sal jy weet dat water is baie skaars, en wanneer mens dan praat oor water in die woestyn, is dit iets baie kostbaar, iets wonderlik. Maar so voel baie van ons, dat ons in ons lewensreis vasgevang is, dalk op hierdie huidige oomblik, wat jy voel, jy kan nie aangaan nie, wil nie aangaan nie, of dit is vir jou soos 'n woestyn. Maar ons is op hierdie lewensreis. Maar voordat ons by hierdie vers 19 kan uitkom, waar God iets niets doen, en hy wil in almal van ons lewens iets niets doen, praat hy eers met hulle, en dan vertel hy hier by vers 14, wat hy vir hulle is, en dan wat hulle nie moet doen in vers 18. En dit, maar voordat ons by vers 14 gaan doen, ek gaan dit nou omdraai, ons gaan eers vers 18 doen, en dan gaan ons volgende week kyk na van vers 14 af. Maar vers 18 is baie belangrik, wat hy vir hulle sê, wat hulle moet los, voordat hulle kan kom om te besef en te beleef, dat hy iets nie in hulle lewe gaan doen. Kom ons lees gou vers 18. Vergeet al die dinge, wat in die verlede gebeur het. Dis niks in vergelyking met wat ek nou gaan doen. So hier is iets baie belangrik, voordat ek en jy kan aangaan in die toekoms in ons lewensreis vorentoe, moet ons dit wat in die verlede is, laat staan en agter ons los. Jy sien, want dit is 'n tas wat swaar is in ons lewens, wat ons saam sleep, wat onnodige goed is, wat ons ingepak het, wat nie daar hoef te wees nie. En God nooi vir ons, so wanneer ons in die toekoms moet ingaan, moet ons eers hierdie tas los. En wat is dit wat ons in hierdie tas het?
En ek wil gou by jou stil staan. Daar is seker baie goed, maar daar's drie goed wat ek wil by jou wil stil staan. En die een ding van die verlede wat ons moet laat staan, is skuldgevoelens. Dit wat ek en jy gedoen het in die verlede. Dit wat ons dink God seer gemaak het of benadeel het of onsself benadeel of ander mense seer gemaak het benadeel het. Moet ons laat gaan, moet ons in die verlede los. Ons moet vergifnis kry, ons moet vergifnis vra natuurlik, maar dan moet ons dit laat gaan. Dit help nie, ons dra dit saam en ons kastei onsself met dinge wat in die verlede gebeur het. Daar goed wat ek nie eens kan verander nie. Bring ek hierdie goed oor my lewe en ek kan nie aangaan in die toekoms in nie, want dit hou my vas. Dit is soos 'n tas wat ek net heeltyd saam met my dra, bagasie. Swaar bagasie. So laat los die verlede, dit wat jou skuldig laat voel. As God jou vergewe het, as mens jou vergewe het, laat gaan. Maar baie keer, soos die ou predikus sê, het kom die duiwel en dan herinner hy jou aan jou verlede. Maar dit is so nice om te besef dat ons hoef nie heeltyd te dink aan ons verlede en of herinner te word aan ons verlede nie, want ons het 'n toekoms saam met God. God nooi ons na die toekoms toe, na die, dit wat hy in ons lewens doen, die vernuwing. Daarom hoef ons nie skuldig te wees of skuldgevoel te hê nie, want God se vergifnis wis al hierdie goed uit. So laat staan dit wat jou laat skuldig voel. En dan die tweede ding wat ek wil noem, is baie keer wat ons swaar saam met ons daar is, mense se opinies. Mense insluitend familie, vriende en mense rondom ons. Dis reg dat mense opinies het. Maar dis nie nodig dat opinies ons so beïnvloed nie. Want opinie bly opinie. En soveel van ons dra goed saam met ons lewens wat mense oor ons lewe gespreek het, wat ons nie kan laat gaan nie. En baie keer is dit nodig dat goed om vorentoe te kan gaan, moet ons dit wat mense oor ons lewens gespreek het, laat gaan. En nie dat dit ons beïnvloed het. Die enigste woorde wat ons moet beïnvloed oor dit wat oor ons gespreek is, is dit wat God oor ons spreek. Dit is wat belangrik is. Want dit wat mense oor ons praat en wat hulle van ons dink, is uit 'n beperkte insig van uit die menslike bron uit. Maar wanneer God iets oor ons praat, kom dit vanuit iets onuitputlik. Want jy sien, God ken ons. God ken ons van die voorlegging af, sê die Bybel. Daarom, die opinie wat God oor ons het, is soveel belangriker, soveel kosbaarder, as dit wat mense oor ons praat. So los die opinies van mense en beweeg aan. En dan die laaste ding wat ek wil noem, wat ons moet laat gaan, is sonde. Sonde het die effek om ons lam te lê. Daarom moet ons sonde neer lê in ons lewens en nie toelaat dat sonde ons hele lewens verstringel nie. Want dit maak die reis moeilik. Dit maak die reis dat ek nie kan aangaan nie. Daarom moet ek sonde in my lewe laat gaan en nie toelaat dat dit my lam lê nie. Al is dit 'n klein sonnetjie wat jy dink, ag, dit gaan niemand beïnvloed nie. As God sê dit is sonde, laat staan dit, want hy weet dat dit maak jou reis ondraaglik. Dit maak dat jy nie vorentoe kan in ritme kan beweeg nie. So ek wil vandag vir jou nooi dat wanneer ons op ons lewensreis gaan en ons wil vorentoe gaan met sukses saam met God, laat die verlede gaan. Laat die tasse van die verlede gaan. Moenie die verlede soos Israel saam met jou sleep nie. Want jy sien, hulle het vergeet aan dit wat God vir hulle gedoen het.
En hulle terug verlang, sê die Bybel actually, na dit wat hulle gehad het. En baie keer is ons ook so geneig, ons kyk terug na, al is dit goed wat vir ons skadelik is, kyk ons terug en ons verlang daarna. En dit maak dat as ons die hele tyd terugkyk in ons reis, kan ons nie vorentoe beweeg nie. Daarom los die goed van die verlede, skuldgevoelens, menslike opinies, sondes. Ek dink daar is baie ander wat ek vandag kan noem, maar ek wil vandag op dit fokus. En reis voort, pak die regte tas en vat dit saam op reis. En as jy vandag by een van hierdie goed stil staan, dat jy nie kan aangaan nie, wil ek jou uitnooi om dit te laat gaan, sodat jy op reis kan gaan, saam met God. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, wat vandag dalk op reis is, maar dalk langs die pad sit, want hulle bagasie wat hulle dra is soveel, hulle is moeg, hulle is oorlaai. Bid ek vandag, Here, dat julle sal help om hierdie las ligter te maak in hulle lewe, sodat hulle op hierdie reis, op hierdie lewensreis, journey kan gaan saam met u. En as daar goed in hulle lewe is, soos dit wat ons vandag genoem het, wat hulle saam met hulle op reis het, help hulle om hierdie bagasie te los, sodat hulle ligter op reis kan gaan vorentoe. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.